is een van ons land se mooistes, van eerste prinses Mejuffrou Suid-Afrika tot aanbieder van roer en vervaardiger van vele suksesvolle televisieprogramme. Tammy Ann Fortuin is 'n inspirasie vir vele en sy bevind haarself tans terug in die klaskamer. Nogal Amerikaanse klaskamer. So toe sy onlangs terug in die land is vir 'n nuwe seisoen van Roer, het ons bietjie agter die skerms gaan inloer om 'n bietjie op te vang. Na 'n allemintige 260 episodes is die gewilde kookprogram Roer een van die dae weer terug op kykNET met 'n splinternuwe reeks. En natuurlik is een van die belangrikste bestanddele, die sprankelende Tammy Ann Fortuin, ook weer daar om saam met almal te kuier, te kook en te roer. Ons is vandag agter die skerms van Roer by Zaan Stapelberg se huis om te kyk wat in die kombuis aangaan wanneer die roerkameras rol en ook nie rol nie. En die keer moet Tammy Ann die vraag antwoord. Tammy, na 8 jaar het jy natuurlik in 'n fantastiese kok ontpop. Mense het hierdie wanpersepsie dat ek dalk 'n chef is of iemand is wat heeldag in 'n voorskoot staan, maar nee, ek is mal daaroor om kos te maak en om mense te onthaal by die huis en daai tipe van ding. Maar Roer, dis so 'n dinamiese program in die opsig dat dit is huiskos. Dis maklike resepte wat mense kan maak en soos die show maar gegroei het, het ek ook maar my liefde daarvoor ontdek. Kon jy voor Roer daar kook? Nee, ek het gaan audisie vir dit en ek het nie eens geweet dis 'n kookshow nie. Ek het maar op stel by my audisie uitgevind dat ek moes 'n blikkie oopmaak en 'n tamatie sny en daai tipe van ding. En mettertyd het ek geleer wat ek kan doen en wat ek nie kan doen nie. Wie was die eerste gas? My heel eerste program het ek met Jornay van Huisteen gekook in Bloemfontein. Daardie dag het ek nog room oor sy gesig gesmeer. Hy het dit nie verwag nie. Ja, maar met hierdie Al wat jy nou nodig het is om te skeer. Kan jy glo? Ek het teruggekom en hy smeer room oor my gesig en dit word 'n food fight opstel en ek dink dis die magic van Roer. Lig en lekker en almal geniet hulself en anything goes. Nou Roer begin nou met sy 261ste episode. Hoekom dink jy is dit so 'n gewilde program? Ek dink die hoofrede is Tammy. Sy is verskriklik charismaties en dit is vir mense lekker om vir haar te kyk. Sy laat mense gemaklik voel. Soos wat sy voor die kameras is, is sy agter die kameras. En sy's intelligent en sy's baie spontaan en dit maak mense ook baie gemaklik om op die program te wees. Dis tipies hoe hierdie vrou is. Altyd met die lantuintjies. Wie se kos was die lekkerste? Die kos wat ek maak is baie lekker. En van jou gaste? Niks flop ooit op Roer nie en alles is altyd baie lekker. So Nou okay, dis die een wat die kameras gaan nou afgeskakel word, so jy kan eerlik wees. Wie se kos was die slegste? Niks flop op Roer nie. Wat is Tammy se gunsteling kos? Alles. Tammy het alles. Ek eet alles. Gunsteling drankie? Red Bull. Red Bull. Ek drink baie Red Bull. Wat sal sy nooit eet nie? Ertjies. Ertjies, ertjies. Wat is haar slegste gewoonte voor die kamera? Sy praat verskriklik hard. Sy het hierdie gewoonte om die props te eet voordat ons begin skiet. Ek het die slegte gewoonte, die ek nee. Jy het nou al baie bereik in Suid-Afrika en nou is jy in Amerika en daar is nog baie ding wat vir jou voorlê. Vertel my van Tammy Ann in Amerika. Dit was so 'n wonderlike ervaring. Ek is nou vir 'n jaar in New York. Ek studeer by die New York Film Academy. Die New York Film Academy was nog altyd 'n droom vir my geweest omdat hulle het 'n baie intensiewe program. Ek dink dat later in my loopbaan is dit definitief iets wat ek wil doen om films te maak vir televisie of op die groot skerm. As klein dogtertjie het jy ooit gedroom dat jy sal doen wat jy nou doen? Nee, jy weet ek het altyd geweet ek wil met mense werk. Omdat ek ekstrovert is, ek het altyd geweet dat ek hou van kos. Ek was altyd 'n performer. Ek het dit nie so beplan nie, maar dit het so uitgewerk. Dit is een laaste baie baie belangrike vraag. En ek weet daar's baie mense wat dit wil weet. Daar is nie 'n ring aan jou vinger nie. Sal jy miskien daarom nog met 'n Suid-Afrikaanse man trou eendag? Kyk, ja, trou is 'n bietjie daar's so baie goed wat ek wil doen. En as die regte persoon kom, is dit, Jy weet, ek is seker ek sal nie huiwer nie. Gaan hy hopelik Suid-Afrikaans wees? Wel, hopelik. Wonderlike nuus. Bloos ek. Is Tammy 'n lekker persoon om langs in die kombuis te hê? Nee, dis aaklig. Sy is wonderlik. Ek is mal oor haar. Ek en Tammy en Sanet doen dit al vir 8 jaar saam. Daar Dis nie 'n werksverhouding nie, dis speel hierdie, is nie werk nie. Sy probeer die chef wees, sy probeer sy is net 'n baie baie nice, amazing vrou. Beeldskoon, slim, met hoop ambisie daarby. Met al daardie kwaliteite en 'n goeie Suid-Afrikaanse agtergrond, gaan Tammy Ann Fortuin beslis een van die dae sommer 'n groot roering in Hollywood veroorsaak. Intussen kan julle gereed maak om haar weekliks vanaf Oktober terug te verwelkom vir 'n heerlike roersessie net op Kyknet.